Goeienaand Connect, dit is die 11de April, het is nou lekker om saam met jou te kuier vanavond en so bykie te gesels rondom Godse woord weer. Ons is nou net deur paasfeest, wonderlijke paasfeest gehad, ek hoop dat jy die aandiens bywoon. Onthou, ons is oop nou vir 250 mense en vir 500 mense buite. Ons is op hierdie stadium, vanavond is ons dan nou binne, laas week was ons buite. Ek hoop dat jy regtig die aandiens sal bywoon en weer saam met ons sal kom kuier. Dit is regtig lekker om saam te worship en die Here se naam groot te maak. Dit is toch wat ons hart is, om regtig net hom te loof en te prys vir wie hy is. Ek wil vir ons bid en dan gaan ons aangaan. Kom ons maak ons oor toe. Vader, dit wat u doen, Here, laat ons monde oophang. Dit laat ons verstom staan. Here, ons net so deur paasfees en die kruisverhaal en die opstanding en alles wat ons beleef rondom dit, is my gebed vanavond, Here, dat u net iets in ons hart sal kom wakker maak van die grootheid van u genade. Here, hoe groot u is, hoe amazing u liefde vir ons is. Here, mag ons ook vanavond het besef wat dit regtig beteken as u sê dat u ons vergewe. Here, ons loof en ons prys u vir nog 'n kans om u naam te kan groot maak. Om nie te kan loof en te kan prys. Dankie Vader vir vakantie wat nabij is, ons weer bietjie kan rus. Dankie Here vir skoolwerk, dankie vir werk, dankie dat U ons daarin seën. Gee dat ons ook ons verantwoordelikheid nakom, om U te eer daar. Amen. Kom vanaand bietjie met jou gesels oor Godse genade, Godse vergifnis. Die laaste ruk het ons eigenlijk redelijk baie daaroor gesels en ek wil regtig vanavond fokus op een spesifieke versie eintlik. Ek gaan vir ons lees Psalm 103, wat David nou hier so skryf. Hy skryf die onverganklikheid van die liefde van die Here. Nou ek weet die psalms, as jy die Afrikaanse Bybel lees in die 83 vertaling, ek weet baie keer dat die Afrikaans is 'n hoogdrawende Afrikaans en is baie keer vir ons boring, ons wil dit nie lees nie. Ons lees eerder die Engels, of ons lees eerder iets anders, wat vir ons bietjie meer opwindend is, dalk 'n ander vertaling of iets. Maar hierdie spesifieke gedeelte van Psalm 103, is amazing wat David skryf oor Godse goedheid, en hy skryf oor Godse vergifnis. Vers 1 van David, ek wil die Here loof met alles wat in my is, ek wil sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming omkroon, wat my die goeie en oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartigheid en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hoor mooi wat skryf David nou hierso. Hy handel met ons nie volgens ons sonde nie. Hy vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Dan kon staan net gou daar stil. Die wat hom dien, ek dink is die geheim van die vers. God se liefde is vir almal, vir die wat hom, wat dit aanvaar. Vir die wat dit, as jy God se liefde vat vir jouself, as jy dit aanvaar, God se genade wat vir jou verniet is, wat vir jou genoeg is, dan val jy onder hierdie kategorie. Dis nêrens in die Bybel staan daar almal word gered nie. Daar staan wel God se genade is beskikbaar vir almal. Dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het, in Hebreërs, dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het, eens en vir almal, dat hy vir almal aan die kruis gesterf het, en dat ek en jy dit net moet aanvaar. En hierdie gedeelte in vers 11, so groot is die afstand tussen die hemel en die aarde, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Hoe ver is die hemel en die aarde van mekaar af? Ek dink vir die mense van die tyd en vir ons van vandag is dit 'n onmeetbare afstand. David skryf hier so op en af, hy skryf tussen die hemel en die aarde, van onder tot bo, van bo tot onder, hoe jy dit ook al wil sien. Maar Godse liefde is nie iets wat gemeet kan word.
Godse liefde is nie noodwendig iets wat verstaan kan word. Dis iets wat aanvaar moet word. Nou, hoeveel sin maak dit om te sê, ek moet iets aanvaar wat ek nie verstaan nie? Maar is dit nie die amazing ding van die mysterie van God, dat ek en jy iets aanvaar, wat ons nie noodwendig weet hoe groot, hoe wyd die amazing konsekwensies in ons lewe is. Dat God se liefde vir ons so wyd is, dat God se liefde vir ons so oorweldigend is, dat ons dit nie kan meet nie, dat ons dit nie kan verstaan nie. En tog sê hy, hierso, vat dit. Hierso, vat alles van dit. Vat my in my volheid. Die Bybel sê dat die Heilige Gees in sy volheid, God in sy volheid, lewe in my en deur my en jou. Kom ons lees 'n bietjie verder. Vers 12. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Hy het nou net gepraat van bo na onder, of van onder na bo, oor die hemel, die afstand tussen die hemel en die aarde, God se liefde. En nou kom hy op 'n menslike vlak, op 'n plat vlak. Kom praat hy op 'n horisontale vlak, kom praat hy van ons sonde. Hy praat hier oor God se liefde, en dan slaan hy oor, en dan praat hy oor ons sonde. Wat is dit wat ons verwyder van God se liefde? Wat is dit wat ons verwyder van hierdie, wil amper sê, van hierdie op en af verhouding, van bo na onder verhouding, tussen die aarde en die hemel, waarvan Dawid praat in vers 11? Is juist die aardse lewe, is juist die horisontale lewe, dit wat skeiding bring tussen my en jou, tussen ons en God, is ons sonde. Ek het al baie daaroor gepraat, die Griekse woord vir sonde is hamartia, en dit beteken om die teiken te mis. Dit beteken om mis te skiet, met ander woorde, al wat dit beteken is, dit is om jou fokus te verloor van waarheen jy mik, van waarheen jy op pad is. Almal van ons harte is om te mik om soos Jesus Christus te wees. Almal van ons harte, hopelik regtig in my hart bid ek, dat jou hart sal wees dat jy soos Jesus wil wees. Soos hierdie bandjies wat ons dra, what would Jesus do, dit staan nie vir wat wil jy drink nie. Dit staan vir what would Jesus do. Dink 'n bietjie mooi in situasies in jou lewe, what would Jesus do? Wat sal Jesus doen? Wat sal Jesus doen in die situasie waarmee jy struggle in jou lewe? Kom ek vra vir jou so, wat sal Jesus doen met jou sonde? Kom ek stel die vraag anders. Wat het Jesus reeds gedoen vir jou sonde? En dis vir my verskriklik interessant dat Dawid nog voordat Jesus bestaan het, hierdie was baie jare voor Jesus bestaan het, wat Dawid hier so skryf, so ver as wat die ooste van die weste af is, verwyder hy ons oortredinge van ons. Met ander woorde, Dawid het reeds hier 'n konsep van God se genade beleef. Hy het reeds hier 'n konsep van dit wat God se plan is vir ons. Hoekom sou hy dit gedoen? Dawid was 'n worshipper. Dawid was iemand wat gereeld in die tempel was. Hy was iemand wat gereeld in die teenwoordigheid van God wou wees en was. En in hulle konteks met die tempel en die hoëpriester en die wette wat hulle moes nakom en die hoëpriester wat ingetree het vir die volk, het hulle reeds 'n konsep van genade gehad. Net die blote feit dat hulle in daai tyd oorleef het gesê dat God is genadig, God is regverdig, maar God is genadig, omdat hulle nog bestaan het, want hy het gesê, as daar oortredinge is tussen jou en my, dan gaan ek jou van die aarde afvee, dan wil ek niks met jou te doen hê nie, want die straf van sonde, die loon van sonde is die dood, en Dawid hulle het geweet. Hoe ver is die ooste van die weste? Ons praat nou oor 'n horisontale lyn. Hoe ver is die ooste van die weste? Ons het groot geword met die ooste en die weste van een punt tot 'n ander punt. Met ander woorde, ons kan nie die afstand bepaal nie. Heeltemal reg, is niks om in fout nie. Maar ek het so 'n bietjie gaan dink aan die ooste en die weste. As hy sê so ver soos wat die ooste van die weste af is, hoekom sê hy nie die noorde en die suide nie? Hoekom praat hy nie van die noorde en die suide? Hoekom noem hy spesifiek die ooste en die weste?
Omdat die aarde, hoor mooi, omdat die aarde rond is. Maar die aarde het 'n boopunt en 'n onderpunt. Die aarde het 'n noordpool en 'n suidpool. Met ander woorde, as ek bo kom, dan is ek weer op pad af onder toe, na die suidpool. Hoekom die ooste en die weste? Die aarde is rond. Wat beteken, as God dan sê dat hy verwyder ons oortredinge so ver soos die ooste van die weste af is, is dit heeltemal reg om te sê, daar is nie afstand nie. Met ander woorde, hy verwyder dit so ver van ons af, dat ons dit nie, dat dit nie meer 'n issue is nie. Dat dit ook nie meer 'n issue is vir ons nie. In Jesaja sê hy dat om sy ontwil vergewe hy ons sondes. Om sy ontwil verwyder hy ons oortredinge van ons. Kom ons dink nog 'n bietjie verder oor die ooste en die weste. As die aarde rond is, beteken dit dat God se vergifnis vir my en jou sonde is volmaak. Dis 'n volmaakte sirkel. Dis om in totaliteit ons lewe om te draai, om God wat kom en in sy almag, in sy misterie, in sy genade wat so groot is in vers 11, soos wat die aarde van die hemel af is, kom hy en hy sê, so ver soos die ooste van die weste af is, in volmaaktheid vergewe ek jou sonde. En hoe amazing is dit, dat ek en jy in hierdie paastyd, na paastyd, en dit wat Christus vir ons aan die kruis gedoen het, dit wat God deur sy seun gedoen het, as ons hierdie kan snap, dat God se vergifnis is perfek. God se vergifnis is volmaak. Daar is niks wat ek en jy kan doen. Paulus skryf dit so mooi. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde van Christus. Die liefde wat daar is in Jesus Christus. In Romeine 8 vers 1 sê hy, daar is dus nou geen veroordeling meer vir die wat in Christus Jesus is. En dan sê hy, die wat lewe na die gees en nie na die vlees. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Hy verwyder jou sonde van jou af in volmaaktheid. 'N perfekte genesing. 'N perfekte vergifnis. En mag jy ook in hierdie tyd dit beleef. Mag jy beleef dat God se genade vir jou oorweldigend is, dat God se liefde vir jou so groot is. Maar mag jy ook verstaan dat God se vergifnis is vir jou perfek. Dat God se seun aan die kruis, Jesus Christus se dood aan die kruis, vir jou perfek was. Dat jy ook vlekkeloos voor hom kan staan. Dit beteken dus nie dat ek en jy net kan doen wat ons wil. Die verskil is, dat dit nou nooit meer gaan oor iets wat ek en jy nie mag doen. Uit vrees vir die straf van ons sonde. Maar dit gaan nou oor iets wat ek en jy nie wil doen. Geen een van ons wil ons verhouding met God opvoeter. Maar om God te dien uit liefde, om God te dien uit 'n keuse in my hart, uit 'n fisiese, kognitiewe besluit wat ek maak om God te volg, om God te dien, kon sê hy vir jou, my genade is vir jou perfek. En mag jy regtig dit beleef in hierdie week wat nou kom. Mag jy regtig dit beleef in jou lewe. En as jy vanaand voel, jy verstaan dit nie, as jy vanaand voel dat jy iets meer wil weet en iets meer wil leer van God se genade, dan wil ek jy met jou oë toemaak en ek gaan vir jou bid. En ek wil jy moet regtig uitroep. Ek wil jy moet regtig vir hom vra. Here, breek hierdie vir my oop. Gaan lees die hele Psalm 103. Gaan lees wat sê hy. Gaan hoor wat is God se hart vir jou. Here, dankie dat u genade vir ons perfek is. Dankie dat u vergifnis vir ons perfek is. Dankie, Here Jesus, dat ons vanaand net verwonder kan staan oor dit wat u doen. Ons hart is vol, Here.
En Here, daar is soveel wat ons verkeerd doen. Daar is soveel, Here, wat eintlik 'n afskeid is in U. Toch kom U nog steeds. En U sien, my liefde vir jou is verder, is wyer, is groter as dit die aarde van die hemel af is. En my vergifnis vir jou, my genade vir jou, is volmaak en perfek. Dankie Vader daarvoor. Amen. Mag jy geseën wees. Mag jy sy nabyheid beleef. En mag jy soek in sy teenwoordigheid. Lekker week.